Baie welkom by hierdie week se Red Fox Music se Top 20. Ek is Gerard die Jager en soos gewoonte hardloop ons deur die top 21 treffers met 'n nuweling en natuurlik 'n storie oor die nuweling, maar dan kan julle stem wie julle gunsteling is en so bou ons die beste en eerlikste top 20 in Suid-Afrika. Ons gaan net 'n bietjie julle vertel oor hoe die nuwelinge werk en wat jy kan doen om betrokke te raak, selfs met jou eie kunstenaar. Maar voor ons begin, kom ons 'n krampie rondom laasweek se nommer 1, Dirk van der Westhuizen. Ek kan nie meer in die aande slaap nie. As ek nie aan jou lyf kan raak nie. Minute afgetel tot nou. Ek ken 'n ou, ou liedjie waarop ons kan dans tot die aand verby is. My voete wil nie breekie, lyfie, vanaand is dit ek en jy. Dis bietjie van 'n draai, lig en dan 'n swaai. Die speakers lawaai, dat 'n ding begin. Natuurlik twee treffers laas week gehad van hom op die top 20. Hierdie week net een, so sy ander een is nog maybe somewhere, wie weet. Hou aan kyk. So ja, dit is natuurlik ons om afskop is altyd met laas week se nommer 1. So deur die program gaan ons bietjie kyk na 'n Batwa, bietjie kinderstories in die wêreld, hier en daar interessante feite en dan alles verder musiek, hoe julle hom gestem het in die laaste week. Natuurlik as die program klaar is, kan jy dan verder stem vir volgende week se episodes. It's really just easy peasy lemon squeezy, man. Kom ons kom hom af met hierdie week splinter nuwe treffers op 'n nommer 20, 19 en 18. Wys jou net 'n klein, klein bietjie van my. Altyd 'n ketty in my gaatsak. Die duiwe is vir my so bang. En die dag wat ek nie dans nie, gaan maak ek lyn nat by die dam. Want as die son gaan lê, wil ek my pelle hê. Trek jou beste kakkie pakkie ook aan. Met my two-tone lyf sal ek vir ma oortuig. Vanaand is dit 'n varkie aand. Dans, kwagga, dans. Hande, bene, skene, grond toe weer apart. Sit in my geheue. Sterk en tydelike neer. Kom die besef hoe jy tref, is die waarheid. My bekwaamheid om te verklaar laat my dink. Dis te veel om te deel, kyk ek's eerlik. Is heerlik om jou te leer ken, maar ek's in vir die wen, so ek vra meer van my wonderlik. Daai elke liewe dag kan die son dit heel nag al my vasge. Wel, so skop ons natuurlik die splinter nuwe liedjies af. Dis Jan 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 met Dans Kwagga en op nommer 19 Ilandrey, die klein dorpie dromer met meer. Nou kom ons gesels bietjie oor nommer 20, want dit is Jan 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 en is Dans Kwagga en ons gaan terug na die tyd toe wat hy genooi was om te praat op Kelly Clarkson se program en allerlei dinge. Hulle het 'n paar rand ook gemaak oor die hele storie en nou om daai hasbekkie te sien in hierdie musiekvideo maak my hart net vir my baie, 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 baie bly. So well done aan Jan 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 wat die man nog bietjie spotlight gee. Dit werk my hart se punt verskriklik, verskriklik groot. So dan werk ons deur aan daai lekker dingetjies en dit is nou tyd dat ons bietjie gesels oor die nuweling van die week. Nou dit is wanneer ons 'n kunstenaar vat, 'n nuweling op die Suid-Afrikaanse musiekbedryf wat miskien daai hupstoot nodig het om meer en vinniger gesien te word. En dit is wanneer die Red Fox Music se top 20 juis so aktief is vir daai kunstenaars. Maar partykeer is dit ook 'n liedjie wat ons dalk geskiep het van 'n kunstenaar wat julle sê, "Hey man, hy het nie die publisiteit gekry wat hy nodig gehad het nie," of miskien kyk mense hom baie keer mis en dan sit julle dit in. Wel, laasweek het ons 'n nuweling van die week gehad of 'n kunstenaar van die week. Daar was nie stemme nie, so dan val daai een heeltemal weg en ons bring 'n splinternuwe treffer in, soos wat julle sal sien op hierdie week se nommer 18. So ja, ons werk eers deur na hierdie week 'n sin nuweling of kunstenaar van die week. Glad nie 'n vreemdeling nie, dit is natuurlik 'n snor en aan hom groei 'n baard toe. Want alles is nie altyd maanskyn en rose nie. Ek weet nie regtig wat jy in my sien nie, of wat ek gedoen het om jou te verdien nie. Maar daar's dinge tussen ons wat niemand anders sien nie. Het minder antwoorde as vrae, maar jy's my wie, wat, wanneer, waar. As ons probeer, sal ons ver gaan. Via Affisseer en vergeet die trane. My man het 'n absolute beautiful stem in hom en die musiekvideo, selfs die woorde, absoluut brilliant. Meneer Bartu, en hy sê vir ons vergaan. Daai het my baie uitkenbare stem en ek love dit, man. Impulsief en al daai dinge. H2O was net inpakliedjies en dan kom hierdie ballades deur en dan maak dit my hart vir my so baie bly. Maar bly ingeskakel, ons gaan net 'n bietjie skinder. The Rock is in die nuus. Daar's klomp weird goed wat ek met julle wil deel, but that's what it is. Dis musiek met baie weird. AKA Red Fox Music se top 20. Ons gaan verder met die top 20. Rikus Nel van sy splinternuwe album op nommer 18. Oh, ek is so Jonas, ek het hom die bokke. Ek het hom gekoop voor daar die bokke die klokke. Die klokke lê om as die bokke wee. Nou ek hoor hom te moem waar die bokke bly. Maar die skelm het gekom, het die klokke gesteel. Het gevat om die klokke, weet die bokke se keel. Nou ek sokkel so baie, ek moet oppas die bok. Wie het gevat om daar die bokke se klok? Wie het die dinge donge, wie het die klok? Wie het die dinge donge, wie het die klok? Wie het gevat om af by die bok? Of wie het gevat om daar die bokke se klok? Plaas my in 'n boks, ek sweer ek skree tot hierdie wêreld my sal hoor, want daar's geen mure wat my sal hou nie. Of sit my op 'n troon en jy sal jou respek verloor vir my, want wat jy sien is nie altyd wat jy kry nie. Ek is 'n mens wat foute maak en ook baie val en weer moet opstaan. Iemand wat vra het, soos 'n verlore seun, 'n wegloopkind. As die colors begin hardloop en die weerman ophou lieg, ja, dan sê ek vir jou 'n land waar John Deere trekkers staan, vol mielies en lavendel en silo's vol met graan. En mag jou skape pens diep in die groen gras wei vandaan. En buite op jou plaasnaambord hang daar 'n familieboer se naam. Kom sit net vir 'n dag jou eie voete in jou vrou se skoene. Liewe vrou, ek weet dit is moeilik daar vir jou aan die ander kant, maar ek kom kuier amper weer vir jou. Ek tel die dae voor ek jou in my arms vashou. Ek waardeer jou, my Afrikaner boervrou. Splinternuwe treffer van sy album af van hierdie week se nommer 18. Rikus Nel en hy sê die bok se klok. Op nommer 17 Bobby van Jaarsveld met Verlore Seun, en ons gaan nie praat oor daai toilet scene nie, ek wil maar net sê. Op nommer 16 het ons Adam Tas met Saai. So glad to see that man back on the top 20. Dis nie eers snaaks nie. En dan nommer 15 Logan Peterson met Afrikaner Boervrou. Natuurlik baie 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 groot naam vir homself gemaak met die laaste treffer en baie betrokke met die boere en die boere wat oorgaan na Amerikaanse kant toe, en dis waar die Afrikaner Boervrou uitkom. Die een wat nog steeds vroeg opstaan al is pappa nie daar nie, wat alleen braai, van pappa werk vir hulle hard om 'n beter lewe te maak. Daai is wat dit is, julle. Dit is waaroor Suid-Afrika en die Afrikaner boere deesdae gaan. Ons gaan weg, werk hard om seker te maak ons vrou en ons kinders is veilig en na gesorg by die huis. En dis 'n liedjie wat daai punte uitdruk en dit maak my hartjie vir my so bly, man. Maar dit is bietjie tyd dat ons rondkrap in 'n paar dinge voor ons verder gaan na daai middelpunt toe. So nou is bietjie tyd vir bietjie skindernuus. Skindernuus. So die nuus in die wêreld is klomp dingetjies, maar ek gaan trek altyd so 2 tot 3 stories uit wat ek net voel, yeah, this has got to be told, right? Nou voor ek begin, dames en here, 'n lughawe is 'n plek wat ons nie like om tyd te spandeer nie. Partykeer moet ons lay-over 'n bietjie wag vir vlugte. Nie in Suid-Afrika so groot nie, maar natuurlik baie plekke in die wêreld, as jy oor see vlieg of enigiets anders, dan mag jy dalk 'n uur, 2 ure, 3 ure sit op 'n vliegtuig, partykeer 24 vir daai koneksie vlug wat jy iewers gaan vang. Ek weet nie, dispatch toe of iewers. So een van hierdie ouens het uitgevind hoe om homself op 'n lughawe besig te hou met 'n fake plug sticker. Nou dink jy by jouself, huh? Yeah, exactly. As jy op 'n lughawe is, deesdae wat omdat al die tegnologie in die wêreld ons lewe ruïneer, soek ons altyd 'n plug om iets te charge of 'n laptop of iets is. En hierdie ou het besluit om stickers te maak om die mense 'n bietjie besig te hou. So net so 'n bietjie lag so vroeg op 'n lekker top 20. 63 high, coming in on target. So, jy kan jouself nogal redelik besig hou. Groot nuus in die wêreld met celebrities in die wêreld. The Rock is nie almal se favourite seun deesdae nie, want apparently is hy altyd laat. En nou dink jy, Gertjie, so what? Ja. Yeah. Sy laaste laat op 'n movie scene het die movie $50 miljoen gekos as gevolg van hom wat nie daar is nie. Nou party van die rolprente vat hy tot en met 8 ure vir sy scenes om laat te wees vir dit. Soveel so dat meneer Ryan Reynolds, my man crush every day, hom op een kant gevat het en gesê, "Dude, ek verstaan jy's famous en ek verstaan jy's een van die meeste betaalde ouens, maar jy kos hierdie ouens baie geld en dit gaan jou naam baie skend maak." Net om daai conversation klaar te hê maak my bietjie ongemaklik, want it's The Rock, man. Ek meen, come on. Come on. Do your job, bro. Do your job. En dit was nogal groot nuus, maar wat vir my groot nuus al die pad uit Suid-Afrika uitkom, en ek gaan vir julle 'n klein video speel van wat ek nie geweet het is die duurste 5 skole in Suid-Afrika. En dan dink jy, Gertjie, dis sekerlik 100 000 'n jaar. Nee, 200, nee. 300 plus vir party skole in Suid-Afrika en een is net hier in die pragtige Oos-Kaap waar ek bly. Watch gou hier. Number 5, we have St. John's in Gauteng, which is 331,000 Rand a year. Then at number 4, we have Roedean Girls School in Joburg, which is 337,000 Rand a year. Coming in at number 3 is St. Andrew's College in the Eastern Cape, 340,000 Rand a year. At number 2, we have Michael House in KwaZulu-Natal, which is 342,000 Rand a year. And then at number 1, we have Hilton College in KwaZulu-Natal, which costs a crazy 369,000 Rand a year. Ek wil net sê, dit is hoekom homeschooling, ek dink, invent is vir daai toe 350 000 rand vir jou skool om dit te sien. Nou verstaan 'n skool, don't get me wrong. Do not get me wrong, ek kan imagine die juffrou is heeltyd in die klas en ek kan imagine die juffrou vlieg jou huiswerk per drone vir jou deur. So dit kan nogal heavy, heavy, heavy raak. Maar hey, tog ek deel dit met julle, 'n bietjie skindernuus in die wêreld deesdae. Dit is absoluut crazy wat hulle dink van die mense betaal en die skole is vol. So ek wil net sê vir al hierdie ouers wat hulle skole daar sit, het julle nie dalk nog plek vir een kind in julle huis nie? Van my eie klere op, ek kan lekker kos maak en ek het net twee baggage, my kind en my vrou. So ek wil net sê, just putting it out there. Kom ons gaan verder, nommer 14. Oor ewige gebergtes. Ek hou my hand oor lente bloeisels. Ek staan paraat vir kameeldoring en renoster. Hierdie is my boskreet, die echo van my siel se wildwees, die donder weer dreun van my hart klop, die stormloop van wildebees. Hierdie is my boskreet, laat die vlinde om die vure saam staan, sing tot die bosveld bewe, dis die leser van my lewe, en die veld raak stil. Haar hande staan niks fout, die haar bene maak my lam. Jy gaan baie ver moet gaan as jy haar wil vang. Die manne staan in rye, sleep vlerk tot dit val. Van die Kaap tot Transvaal maak sy hulle mal. Net soos 'n goeie wyn raak sy beter met die tyd. Maar jy hou my aan 'n lyn, maar 'n lyn. Wanneer gaan jy by my kom bly? Ja, jy hou my aan 'n lyn, maar 'n lyn. Ek het plek hier vir jou net by my. Daar's elke dag rede om moed te verloor. Ek raak so moeg om dit te sien, maar mens bly geduldig, 'n beter dag kom. Al is dit nie môre nie. Ek wonder partykeer, is dit nie dalk beter om weg te vlug nie? As ek weer sou kon kies, sal ek net hier bly, hier bly. Ek sal net hier bly. As ek weer Het jou nie meer so lief soos ek gehad het. Elke dag raak dit net nog 'n bietjie meer. Maar as ek dink dat ek die laaste sluk gevat het, dan vul jy hierdie hart se glas net weer. Want hierdie liefde is 'n lang pad vol van gate, maar ek wil hom saam met jou vat. Ek sal bestuur terwyl jy slaap en met my baadjie jou toemaak as dit te koud raak. So kan ek jou hou om te verlaat. So dis lekker as ons so na die middelpunt toe beweeg. Nommer 14, Wildebeest Brandewyn Vriende met Boskreet. Op nommer 13, Brendan Piper met Madeleine. Op nommer 12, Roan en Franje met Net hier bly en Roan de Tooi wat hierdie halfte vir ons klaarmaak met Mag ek jou laaste wees op nommer 11. Sê nog steeds, as jy nog nie die album geluister het, gaan ek elke week sê tot hy braaf van die top 20 af is, gaan luister die album. Mense, as jy nie 'n liefdesliedjie om vir jou partner te stuur nie, Roan de Tooi. It's like die liefde wat Taylor Swift die break-up songs is. Ja, Roan de Tooi is net die liefde songs 100%, man. Maar ja, ek wil 'n paar goedjies met julle deel. Daar is 'n But Why of twee, so kom ons But Why. So weet julle, kunstenaars het te veel geld baie keer en dan dink ek altyd myself, wat doen julle? Like, wat doen jy met jou geld? En dan sien ek stories soos die wat my hart net vir my baie bly maak. So het jy nog gedink, as jy nie iemand van hou nie en kom ek sê jy het 'n kitskoswinkel en jy maak burgers op die dorp en daar's nog 'n ou wat burgers maak op die dorp. Wat gaan jy doen om sy besigheid te belemmer? Niks, want jy's menslik. Maar jy mag dalk 'n sign oorkant sy besigheid opsit wat sê, "Dink jy dis 'n burger? Ry verder in die pad af," or something like that. As jy my idee gebruik, skuld jy my geld. Maar dink net as kunstenaars mekaar terugkry. Nou jare terug, dames en here, meneer 50 Cent en Ja Rule het nie so baie goed oor die weg gekom nie. En wat het Ja Rule gedoen? Wel, 200 kaartjies van die eerste 3 rye van sy vertoning gekoop sodat dit leeg is. Sodat wanneer Ja Rule sing by sy vertoning, dit leeg is voor en hy voel die mense het hierdie VIP kaartjies gekoop. Toe dink ek, bra, high five, beste ding ooit. Het nogal nie so goeie boekies om saam mee te lees nie. En wat het meneer Chris Brown gedoen met al daai geld wat hy het? Het hy 200 kaartjies gekoop? 300? Die hele plek. Hy het al die kaartjies, al die sittende kaartjies en helfte van die staande kaartjies vir die ou se vertoning gekoop. Toe hy uitkom om die show te doen, toe staan daar nie eers 100 mense in die hele auditorium nie. Hoe doen jy so 'n show? Jy moet nog steeds aangaan. Die geld is gemaak, die kaartjies is gekoop. Glo jy my nie? You gotta watch this. Concert started an hour ago. Mense, ek sal nie die show doen nie. Ek weet nie. Wel, ek hoef nie kaartjies teruggegee vir 100 mense, want die res gaan ek nie teruggee nie. Daai moet heavy gewees het. Daai moes regtig heavy gewees het. Ek meen, ons ken die kunstenaar, meneer Billy Joel homself. Het julle geweet van die kaartjies wat hy voor in sy heel, kom ek sê eerste of die eerste twee rye, baie van daai kaartjies verkoop hulle glad nie, want sodra die vertoning begin, dan gaan haal hy mense van agter in die auditorium of die fees of whatever en dan sit hy vir hulle voor, want hy sê die mense wat spaar vir my kaartjies is die wat dit die meeste geniet. Daai is super cool. Daai is super cool. So technically het Chris Brown net gesê hy is so groot fan, hy koop net al die kaartjies. Ja, kom ons bly by dit. As die prokureurs my vra, dis my storie. And I'm sticking to it. Ons gaan verder as die middelpunt bereik. Nou afdraand aan hy nommer 1 toe, Barry Opels nommer 10 nou. Ons vlieg elke dag die hele planeet om. Ek staar af na die aarde onder. Daar kom die son weer om en sonder om te dink gee ek in en ek sal teen die spoed van lig saamval na die aarde terug, laat die bang, want in jou gesig sien ek alles en ek sal teen die spoed van lig saamval na die aarde terug, want ek weet hoe baie hierdie mens vir jou wil. Jou bekkie, gesiggie, jou lyfie is ons twee se oen. Gesiggie so dit wat jou bekkie doen. En as jy my soen, dan wil ek jou. Jy wil dat ek bly, 'n bietjie meer vir jou kry. Jy maak my hart bly. Jy het my verlei. Lyfie, lyfie, jy het my hart ontmou. My hart ontmou. Lyfie, lyfie, hierdie seil ongeduld. Ek hoop jy weet wat sy doen. Jy was verlief na net een soen. Sy het jou in haar kloue vasgevang. Jy sê dis verby en jy bly my vir my. Sy is 'n dief, sy wil jou vir haarself kry. Onthou jy toe ek nog daar vir jou was? Deesdae is ek net te las. Ek's nou die ou boytjie in jou kas. Voor die winde weet. Ek is dankbaar dat ek dit kon maak om my storie te vertel. Die lewe was nie altyd maklik nie, maar die Heer het my bewaar. Moenie opgee, moet nie omdraai nie, want die Here sien jou raak. Hoor net wat die Here sê, jou deurbraak is op pad. Ek wil U loof. Nommer 10 het ons Dirk van der Westhuizen met Komeet met 'n helse spring wat daai man gemaak het op die top 20. Danksy julle. Op nommer 9 Dion Groot ou Barrio PL met Olyfie. En dan het ons op nommer 8 Carly en sy sê baie keer en nommer 7 Fabian Huisden en Manuel met Ek wil U loof. En ons gaan hierdie tyd gebruik maak om natuurlik ons hande en ons voete en ons gebede en ons denke alles uit te sit aan Dirk van der Westhuizen wat op die oomblik is in die hospitaal. Hy is bestendig natuurlik, het 'n siekte opgedoen. Hy sit baie opdaterings op sy sosiale media en van ons kant af by Red Fox Music het laasweek lekker met hom gesels. So ons wil net vir hom sê baie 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 sterkte met dit en onthou Jackie Lou het die beste gesê, my vriend. Doen jou bes. God doen die res. Elke antwoord vir enige vraag wat jy al ooit in jou hele lewe gehad het. Doen net jou bes en God doen die res. So ons bid regtig vir jou, my maat en hoop dit gaan net van krag tot krag met jou. Ons wag, bra. Ons wag. Die komeet staan stil nou. Jy moet move, broer. Alright? Alright? Alright. So, voor ons verder gaan, ek moet net met julle deel. So 90% van die tyd as jy op vakansie wil gaan en jy's nie soos my familie wat elke keer na dieselfde plek toe gaan, selfde staanplek, selfde pelle, selfde alles, dan baie keer dan voel jy, Gertjie, ek voel ek kan net op 'n vliegtuig klim en na die pilot toe loop. Ek weet nie hoekom my brein gesê het Afrikaans vir pilot is piloot nie, maar let's not go there. So ons gaan na die piloot toe en dan sê ons vir hom, "Chommy, waartoe vlieg ons?" "Nee, ons vlieg nou Kaap toe." "Nee, vlieg vir my enige plek." Het julle geweet daar is 'n lugledery in die wêreld? Jy betaal jou kaartjie en jy het nie 'n koek en clue waartoe jy vlieg nie. Nêrens. Jy kan Bali toe vlieg, Bora Bora. Weet jy hoe die hel jy gaan betaal om daar te bly nie, maar enige plek in die wêreld. Glo my nie. You gotta check this out, man. This is the weirdest airline in the world, and not a single passenger knows where they're going. That's what Wizz Air is all about. They're a new airline that lets you book super cheap flights to tons of spots that they pick randomly. You could land anywhere from Europe to North Africa to even Central Asia. The idea is that you book a ticket without knowing at all where you're going to, even after you get to the airport and board the plane. You still don't know where you're going until you land in the actual location. It's crazy. They've got a bunch of planes that'll get you there. But the thing is, getting there. Since they're so budget-friendly, people's experience hasn't been the best, from 7-hour delays all to them canceling your flight and booking you a hotel hours away from your destination. Some say the cheap price comes at a cost. So, if you're up for a random adventure and don't mind keeping it simple, Wizz Air is your go-to. Perfect for when you want to explore new places without spending a lot of money. Where would you want to go? So ek weet nie van julle nie, sal julle dit doen? Ek en my vrou het gesê ons sal dit doen. Ons sal dit regtig doen. Is miskien bietjie van 'n strespunt en hoop jy kom by 'n mooi plek uit of hulle land jou nie hier in. Ek weet nie, like, ek's bang ek noem 'n plek en die man skel my. Like, ek weet nie, Julie Else agtertuin. I don't know. Maar baie keer is dit lekker, baie keer nie. But it would be kind of cool. Die excitement op die vlug, jy hoop net jy land iewers cool. Maar daai moet cool wees, man. Daai moet regtig. Dis lekker as mens geld het. Hel met mense, dis lekker as mens geld het. Waartoe gaan jy? Ag, enige plek is fine. Chommy, ons spaar om Spar toe te gaan. Jy's besig om die hele wêreld rond te vlieg. I'm done. I'm done. Ja, kom ons gaan verder. Weer Vrydag aand en my mielie staan. Moeg geplant, moeg gestroop, laat die lorry loop. Kyk hoe mooi lyk jy. Kom jy saam met my? Jy's die mooiste bokkie in my somerrokkie. Kom ek vat jou vir 'n grondpad sokkie. So kom ons los die formele dinge vir later. Ek hoop jy soen soos wat jy dans. Rug gestrip, tas van 'n dropper gebuig. Die hele bloody dorp was daar rond te getuig. Sy skurwe hakke het deur sy vellies geskeur. Toe hy sy eerste drie tree na die kansel toe gee. Het jy al 'n buffel op die lippe gesoen? O, help, is gevaarlik, maar man moet dit doen. 1, 2, 3 slukke. Proe net soos jam, 'n bottel Buffelsfontein sit jou terug in jou pram. Jou babie, bring jou boer, jou oukie, jou vroukie, jou lyfie, jou diefie, jou duifie. Vanaand gaan ons roer, my broer. Vra jou squeeze, pretty please, jou rippe pinkie, jou chommy, jou cherry, jou bestie. Vanaand gaan ons roer, my broer. Sê my, waar gaan ons dans vanaand? Dans op die tafel, dans in die skuur. Agter op jou bakkie, dans om die vuur. Enige plek is okay. Jy het gekom soos 'n dief in die nag. Ek was verlore, ek was moeg gewag. Maar net een dans het jy my hart gewen. Dit het gevoel of ek jou jare ken. Jy stoot my vuur, jy gee my adrenalien. Liefde blind my hart, wil jy niet sien. Vir jou sal ek berge klim. Dis daai tussen ons, daai lekker gevoel, daai wat ons harte dryf. Dis daai as jy lag, daai deur die nag, as jy my styf vashou. Stadig na daai punt toe en ek wonder self wie is nommer 1 en nommer 2, want ek weet nie. Kan wel vir jou sê op nommer 6 is Brendan Piper met ook op koop jy soen soos wat jy dans. Op nommer 5 Appel met Buffel van Buffelsfontein en dan het ons Irene Louise van Wyk met Waar gaan ons dans vanaand. Enige plek waar lekker dop is, dink ek gaan hy mooi loop. En dan nommer 3 is Myrna Brunet en sy sê vir ons dis daai tussen ons. Groot treffers deur groot manne net hier op die Red Fox Music se Top 20. Nou stadig maar seker, dames en here, beweeg ons na daai ding toe wat hulle sê is die top 2. So, ek gaan julle nie verder terughou nie. Ons almal beklei vir daai posisies om hier uit te kom. So ek gee vir jou vir hierdie week, dames en here, nommer 2. Is jy reg om die vloek van 'n sondebok te laat gaan? Is jy reg om die kruis van jou moedertaal weer te dra? Sê my, staan jy vir iets? Is jy soos die res uitverkoop? Kan jy onthou hoe dit was toe jy Afrikaner was? As hulle sê jy moet, wat dink jy gaan jy doen? Die Afrikaner maak so, hy weet sy krag kom van bo. Dis maar hoe hy gemaak is, as hy vir jou groet, kyk hy jou in die oë. So op nommer 2 het ons die Bibi, nie die twak nie, die Bernice en Bok met Afrikaners maak so. Groot treffer, love it, love die woorde en ek sê altyd en sy krag kom van bo. Is aan baie ware woorde en onthou altyd julle, as jy vanaand hierdie program kyk of vandag hierdie program kyk of môreoggend of volgende week en jy sit vandag en jy dink waar moet jy heen gaan? Onthou altyd, As die wêreld bietjie pressure op jou rug sit en jy val op jou knieë, wil die Here hê jy moet bid. Onthou dit. Denzel Washington het altyd gesê, sodra jy gaan slaap en jy trek jou pantoffels uit, dan sit jy diep onder jou bed. So môreoggend as jy op jou knieë is en jy haal jou skoene uit, dan vra jy vir die Vader daarbo net vir 'n lekker daggie. Sit in my en jou. So, dames en here, is nie ek wat lieg nie, is natuurlik 'n splinter nuwe nommer 1 net hier op die Red Fox Music se Top 20. En dit is vir my altyd so lekker om 'n nuwelinge te hê en is vir my altyd so lekker om nuwe ene te hê en veral as die kunstenaars beklei het om daar te wees, dan maak dit my hart vir my so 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 bly. Maar onthou, jy kan stem, dis baie baie maklik. Jy moet net deurgaan en gaan kyk op sosiale media, Red Fox Music Entertainment, Gertjie jou buddy op Pel. Dit word vervuil deur al die plekke. So gaan net uit en gaan kyk daar, maak jou stem. Jy kan dit doen per WhatsApp, jy kan dit self doen per posduif as jy graag so smaak, maar die maklikste is maar sosiale media. Deel dit met jou maatjies, kry daai goeders in, stuur die e-poste van kunstenaars en dan vat ons hom van daar af. So, dames en here, is nie ek wat vir julle gaan lieg hierdie week nie. Ek gee vir julle 'n splinter nuwe een met 'n pragtige video wat sy vir ons gegee het, net om te sê dankie vir alles wat ons doen en dankie vir alles wat julle doen. Want onthou net gou, sonder jy wat daai play knoppie druk op 'n CD, op 'n YouTube video, self net 'n radio aansit, dan maak jy dit die moeite werd. Jy maak dit relevant. So van ons kant af by Red Fox, baie baie dankie dat jy deel met jou vriende, deel met jou maatjies, selfs kyk, stem, allerlei dinge. Sonder julle is ons absoluut niks. Ons gaan uitspeel met dit. My naam is Gerard die Jager. Ek vang weer volgende week. Cheers vir eers. Hallo julle almal, dis Carmen hierso. Ek wil net baie baie dankie sê aan elkeen van julle wat gestem het hierdie week om my nommer 1 te kry op die top 20. Dis crazy. Net nou die dag was ek 'n nuweling en nou is ons hierso. So baie dankie aan Red Fox Music vir die geleentheid. En ja, sonder Abba Vader sou ek dit nie kon doen nie. So baie baie dankie en geniet hom. Ek is baie lief vir julle almal. Could I ever be the same? It's holding me down, taking me out. I'm catching a cold, cold feel. It's drowning me now, taking me out. I'm catching.